Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Daar's twee liedjies wat jy by Maandag aan die gang kan kry. Een is Fix Your Eyes van King and Country en die ander een is van die Gator Vocal Band wat sê I love like I'm leaving. En hierdie liedjies is net om mense te herinner hoekom ons hier is, wat is ons doel? En dit is so mooi in Romeine 12, hier van vers 9 af is daar die opskrif sê in die nuwe vertaling riglyne vir 'n Christelike lewe. Nou hierdie liedjies is altyd ook riglyne vir 'n Christelike lewe, maar hoor wat sê dit? Die liefde moet opreg wees, verafskuw wat sleg is en hou vas wat in goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig, dien die Here. Verbly julle in hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Help die medegelowiges in nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eengesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle wat die nederig is. Moenie eiewys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie, maar wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, hierdie is een van my gunsteling, sover as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self raak neem teen geliefdes nie, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dis my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. En dan, Romeine 12 vers 21, moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Hierdie is basic riglyne vir ons. Gaan lees dit net weer. Dis so amazing. Mag jy in hierdie week die basics van ons geloof uitleef. Dis moeilik baie dae, maar dis iets om na te streef, om te sê, maar hierdie goed wil ek so graag toepas hierdie week. Mag jy in Jesus vashou in hierdie week. Hoop jy het 'n lekker dag.